Die leeuws het nou verloor agter die rug. Ja, hulle moet 'n groot bang begin. So dit gaan nie maklik wees nie. Ek dink die leeuws se konfidens is eintlik af nie. Ek dink dit is altyd moeilik. Hulle het 'n goeie toer gehad en hulle is regtig 'n goeie span. Ek dink ja, so ek dink soos Frank ook gesê het, die wen is 'n goeie ding. Dit is lekker om weer 'n keer wen in die kamp te hê en ons sien uit om te speel. Maar ek dink die Lions wag vir ons. Ek dink dit gaan 'n lekker game wees, veral die vorige keer waar ons daardie semifinale gespeel het, so almal sien uit vir die game.